Goeiedag vrienden. Vandaag ga ik jullie maar niet die doel van brandnetels sê. En het is een baie goede plant voor gezondheid onhalves. En dit is so 5 benefits van het voordelen van brandnetels. En ik ga niet verder nog verder uitbrengen. Ik ga niet verder zeggen waarvoor het blijkbaar nog beschikbaar is. Ik zal in de volgende video voor jullie weer aan zeggen hoe om het te gebruiken. Want bij van ons hoor niet iets en dan doen ze het en dan inwendig is het niet allemaal niet. Dit is niet voor allemaal. Dat werkt soms niet voor allemaal niet. Alle mensen niet. Maar die ding is dat als ons nou kijkt, daar is ik nog bezig om het uit te trekken. Zien, daar dat staan 10 pad. En ik heb nou dit nog gedaan dat jullie kan zien hoe dit gedaan wordt en waar. Ik zal jullie voordelen in een andere video geven. Want ik heb nou een dokter in Amerika wat nou die video gepost heeft, wat hij nou praat van die voordelen van dit. En dus kom ik nou voor jullie nou die voordelen gaat opnoemen, maar wat dit zal later gezegd wordt waarvoor, hoe je het kan gebruiken. En of het nou groen en of het nou die wortel is bij je goed zelen. En dat je ook kan kijken, hulle sê dit is goed voor musselpijn. Zie je net, het is voor musselpijn en die wortels is anti-heritis. Het is een goede anti-heritis remedy, helemaal opzoek daar. Het is niet in boeken. Hij is een powerful anti-inflammatory. Ja, hij is een baie powerful anti-inflammatory. En dan is het nutrition in fiber. Is very high, so dat wil sê, hulle sê, as jy nou dit vat, en as jy nou vitamin C, met lemoen is, hulle sê, as jy die hoeveelheid vat, en jy vat die brandnetels, het hy 4 keer meer vitamin C in as lemoen. Sê jy dan, het hy baie yster in, hy het magnesium in, proteïne, goeie vir proteïne, nie proteïne, proteïne en dan is het calcium. Jongens, name wat de mensen verstaan nie, ek noem het maar vir julle maar kan opsoek en verder gaan daar, maar dit is waarvoor hy goed is. Dan is hy ook baie goed vir inflammasie. Hy is goed vir inflammasie en vir bloedsuiker. Dus ons wat nou suikerpasiënte is, hy baie goed vir dit ook, maar ek sal jullie later sê hoe hy gebruik moet word. En dan is het nou nog baie anders. Hy is goed vir allergieën, soos jy allergies is goed daarvoor. En dan is hy sê hy decrease your A1C, ek weet wat is dit is maar nou versoek word. En dan sê hulle met van die bloedsuiker waarvoor hy baie goed is. So, julle moet maar daar, moet julle maar nou nagaan om te sien waarvoor jy hem kan gebruik en hoe hy gebruik kan word. Die baie mense, man, julle moet net die dinge bietjie deurgaan en kyk, dan ek wys nou vir julle, daar is die wortels. Die wortels word natuurlijk afgewas en dan word hy nou natuurlijk nog opgesny en dan daarvan af doen we nou die verdere en andere methodes waarvoor jy moet gaan gebruik. Sien jy so lyk uit. Hulle sê blijkbaar iemand, ek sien die pas, die sê dit is baie goed vir arteritis ook. Nou ek sê nie julle moet dit doen nie, maar hulle sê jy vat 'n blaar, dan vryf jy die blaar oor die plek, die arteritis plek waar so pyn. Dan vryf jy daar oor en hulle sê jy moet gereeld doen en dit sal maak dat die arteritis later weggaan. Ek weet jy, hulle stiek jou natuurlik. Ek het dit nog geprobeer, maar ek het nog vir my dinges gestuur om te hoor waarvoor en wanneer en kan jy hom gebruik en as jy rou moet wees en as jy moet gerasper wees of die wortels nie. Ek het nou dit van gesê. So as hy nou vir my terug laat kom. Sien. Ja, mense, dit is nou hoe die storie werk, maar ons moet maar nou bietjie maar bystaan en so aan. En ek wil altyd glo dit dan ek moet vir die regte inligting gee, want ek is nie dokterie. Ek is nie dokterie, ek gaan ook maar agter ander mense, maar dit is nou 'n reël dokter wat nou die info gegee het op sy video's. En julle kan dit naslaan op YouTube. Daar is baie video's julle kan naslaan en dan kan julle met die persoon kontak en dan sal hulle vir julle terugvoering gee aangaande die probleme wat jy het. Want ons het nie altyd geld
om by die dokters te kom. Die dokters vir 'n baie gehelp. In elk geval mense, ek sal iets daar laat, maar in elk geval ek kom terug na julle toe nie. Mooi dag verder.